eers moontlik maak voor jy mooi maak. Ons leef in 'n tyd waarin alles so vinnig gebeur dat dit ook met ons behoeftes mal gaan op die ou end, soos ons graag dit onmiddellik wil bevredig. Ons kry Google antwoorde vinnig, ons koop mikrogolwe om goed vinniger te maak en ons kan baie makliker kredietkaartskuld maak. Onlangs bel hulle weer aan mekaar om te vra of ek nie iets op my kredietkaart wil verhoog sodat ek wel uiteraard seker meer kan aankoop. Die punt is net, mens moet dit weer op die ou end terugbetaal. Die probleem met elke van hierdie onmiddellike bevrediging van ons behoeftes is, dat ons juist al hoe dieper in skuld kan gaan. En dan raak 'n mens al hoe verder agter in jou lewe, veral as dit nie toepaslike skuld is met die oog op groei nie. Die effek van COVID-19 het ook gewys dat mense so agter geraak het met hulle skuld dat op die ou end hulle besighede verloor het, hulle eiendomme verloor het, hulle motors verloor het. Ek onthou dat ek jare terug saam met 'n baie suksesvolle boer tussen die landerye gery het en hy beduie toe na 'n ander boer en hy sê vir my, daardie persoon styer onder die skuld, want, en dit was sy woorde, hy het te veel aandag gaan gegee om sy huis mooi te maak en te min aandag om sy landerye effektief te bly bestuur. En hy sê toe op daardie stadium, jy moet eers dit wat jy wat vir jou inkomste genereer aandag aan gee, voor jy al die ander goed by mekaar sit. So met ander woorde, hy Spreuke 24 vers 27 eintlik gebruik. Daar staan, sit eers jou werk buite aan die gang en bewerk jou lande, daarna kan jy huis bou. Dit beteken natuurlik nie dat jy nie mag huis bou nie, beteken net dat jy volgorde moet regkry. En die volgorde is, jy moet eers inkomste kry, daarna kan jy die ander dinge koop en dit uiteraard dan baie beter en lekkerder geniet. So beperk jou skuld, gee aandag aan dit wat vir jou moontlikhede bring en inkomste bring, sodat jy later ook die mooie en die lekker daarmee saam kan geniet. Dan kan jy met oorgawe alles geniet wat God jou gun. So, leef geïnspireerd.